Goeiemiddag, liewe luisteraar of liewe kyker. My naam is Wynand. Ek wil 'n paar basiese beginsels bespreek en 'n paar riglyne neerlê vir die manier waarop ek die toekomstige postings wil hanteer, sodat jy verstaan wat my benadering is wanneer ek oor hierdie goed praat. Die woord van die Here is interessant, maar daar is baie kere dat ons die vraag eers moet vra. Dis 'n beginsel wat ons by die kleintjies leer. As 'n kleintjie op jou skoot sit en die kind vra, wat is die? En jy sê, dis 'n knoop, en hierdie, dis 'n potlood, die is 'n pen, hierdie is 'n bril, maar die kind vra die vraag, en dit is die bewys dan ook dat die kind reg is vir die antwoord. Partykeer moet ons die antwoord op 'n eenvoudige manier gee, en partykeer 'n bietjie meer gekompliseerd, afhangende van die ouderdom, van die persoon wat die vraag vra en die taakvolwassenheid van die persoon wat die vraag vra. As iemand jou vra oor die doop, as hulle die vraag vra, dan sal hulle gewoonlik reg vir die antwoord. Maar as jy nou die antwoord so gekompliseerd maak, dat jy wel oor die doop praat, maar jy probeer so hoogdrawend wees, en so teologies, dan help het ook nou maar nie, dat die persoon die vraag gevra het nie. So daar's 'n balans tussen die volwassenheid of die ouderdom van die een wat die vraag vra, en die taakvolwassenheid van die persoon wat poog om die antwoord te gee. Ek het 'n interessante skriffietjie hier gekry. Job. Hy sê, o God, Psalm 44 eers. Psalm 44 vers 2. O God, met ons ore het ons dit gehoor, ons vaders het ons dit vertel. En toe kry ek hierdie een in Job. Dit is Job 34 vers 3. Want die oor toets woorde soos die verhemelte die spysproe. So die woorde is belangrik, maar dan is dit belangrik aan watter volgorde ons dit gee, en met hoeveel insig ons dan die woorde oordra. Maar ons vaders het ons dit vertel, sê Psalms. So daar is 'n taak, 'n plig op die vaders om te weet waarvan hulle praat. En die kinders gaan die vraag vra. Maar wanneer die vraag gevra word, moet ons gereed wees om die antwoorde te gee. So ek wil deel met vrae en antwoorde die meeste van die tyd, en ons gesels vorentoe. Bid, en jy sal ontvang. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Dis nie net 'n belofte nie, dit is 'n natuurwet. Net soos wat daar 'n natuurwet is, wat sê, as jy 'n ding opgooi in die lug, dan sal hy weer afkom aarde toe. Dis 'n wet van die natuur, die magnetisme van die aarde. En net so is daar wette in die woord van die Here. As jy vra, sal jy 'n antwoord kry, sê as jy bid, sal jy ontvang. So, as jy kyk na Job 38, 39, 40 en 41, bestaan omtrent net uit vrae wat die Here vir Job vra. En as jy die 4 hoofstukke gaan lees, dan sal jy sien hoeveel is daar te leer as God die vraag vra en die antwoord gee. Dis werklik insiggewend. Nou, hier is vir my 'n interessante onderwerp hier, en ek kyk hier na Handelinge 2. Ons kyk na die dag van Pinkster, en hier staan die disippels, en hulle is besig om die evangelie te verkondig, en die Heilige Gees kom op hulle neer in die bokkamer, en daar's 'n klomp vreemdelinge en buitelanders, en hulle hoor hoe die disippels in tale praat, en die tale is nie 'n babbeltaal nie, maar dit is vreemde tale van oor die wêreld. Hulle sê, ons hoor hulle praat in Frans en Spaans en Afrikaans. Hulle het nie gesê dit is 'n babbeltaal nie, hulle het gesê is vreemde tale, en elke vreemdeling wat daar staan, hoor dit wat in Hebreëus gesê word, of in Grieks gesê word, in hulle eie taal. Dit is hoe dit gewerk het. En nou vra hulle 'n vraag, hulle is nou bekommerd, hulle hoor nou dat die Messias gekom het, hulle weet die Here Jesus het hierdie rol gespeel, en nou wil hulle weet, wat moet hulle doen om gered te word? En hulle sê hier in Handelinge 2,
vra hulle vir Petrus. Nou Petrus is die beste man om die vraag voor te vra, want die Here Jesus het vir hom gesê, ek gee jou die sleutel tot die koninkryk. Nou vra hulle die man met die sleutel. Hoe moet ons maak om in die hemel te kom? Hy sê, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, en hier is die vraag, wat moet ons doen, broeders? Dis die vraag. Nou gaan jy kyk hoe antwoord Petrus hierdie vraag. Hy gaan nie nou terug in die tuin van Eden toe, of hy praat oor koning Dawid, of oor Maleagi, of oor die kinders van Israel wat in ballingskap is in Persië nie. Hy gaan nie daartoe nie. Hulle vra vir hom, wat moet ons doen? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Hoekom? Tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Dis die antwoord. Nou ons het 'n geneigtheid as iemand ons 'n vraag vra, dan gehaal ons die bobbejaan deur aan die kant die berg. Ons wil natuurlik baie slimmer klink as wat dit nodig is. Maar kyk wat doen Petrus. Ons sien met Filippus, hy doen dieselfde ding. As ek dit vinnig kry, so Filippus, die Heilige Gees sê vir hom, hy moet op die pad gaan, en dan kom hy die kamerling van Ethiopië tegemoet. Dis in Handelinge 8 vers 26. Nou klim hy daar op die wa, hy hoor mos nou, die kamerling lees uit Jesaja uit. En hy klim daar op die wa by die man, en hy vra vir hom, verstaan u wel wat u lees? Daar's die vraag. En hy antwoord, die kamerling, hoe kan ek tog as niemand my die weg wys nie? Daar's 'n teenvraag. Toe vra hy Filippus om op te klim en by hom te kom sit. Nou kyk nou mooi wat doen Filippus. Hy lees nou 'n stuk hier uit die skrif uit en Filippus het sy mond geopen. Eers vra die hofdienaar vir Filippus, ek bid u, van wie sê die profeet dit, van homself of van iemand anders? En Filippus het sy mond geopen en van hierdie skrif af begin en die evangelie van Jesus aan hom verkondig. Wat is skrif? Hierdie skrif waaroor die man die vraag vra. Hy het nou 'n vraag gevra. Hy weet nou presies. Wat is dit wat hy inligting oor soek? Jy hoef mos nie nou te gaan gesels oor Eli en Hofni en Pinias en Efraim en Manasse en die hele lot nie. Jy moet nou konsentreer op dit wat die man die vraag vra. En as 'n kind die sondagskoolonderwyseres 'n vraagie vra, dan behoort ons dieselfde benadering te hê. En as 'n student, 'n dosent of 'n professor die vraag vra, behoort ons dieselfde benadering te hê. Die een wat die vraag vra, is die een wat reg is vir die antwoord. Een wat reg is vir die inligting. Dis hoekom dit waarskynlik so moeilik is om klas te gee. Want die onderwyser gee 'n klomp inligting, maar die onderwyser het nog nie 'n enkel vraag gehoor van die klas af nie. Die onderwyser wil eers die klas aanbied en dan tyd maak vir vrae. Maar die vraag behoort eers te kom en dan die inligting. En kort en kragtig. Wat moet ons doen, broeders? Vra hulle vir Petrus. Bekeer julle, laat julle doop in die naam van die Here Jesus en jy sal gered word. Maklik. En dan sal jy die gawe van die Heilige Gees ontvang. Die Here Jesus is baie duidelik. Hy sê ons moet word soos kindertjies. Daar's 'n hele paar redes hoekom hy dit sê en hierdie is een van die redes. Wat moet ons doen? Gaan kyk in Maleagi, dan kyk jy hoeveel vra God namens die volk. Hy sê, julle beroof my. Waarin beroof ons u, sê julle? Hy maak 'n stelling, dan definieer hy 'n vraag, antwoord hy self weer die vraag. Hoekom is dit so? Want ons kan beter leer as ons die vraag kan vra. Net soos ons die hemelse Vader vra as ons bid. Here, help my asseblief, ek het 'n probleem, ek verstaan nie wat ek in die skrif gelees het nie. En as ek het 2 keer of 3 keer gevra het, dan moet jy oplet, want iemand gaan jou pad langs kom, en die iemand gaan die antwoord vir jou gee,
sonder dat die iemand partykeer weet dat hulle jou 'n antwoord gee. So hier's 'n ding wat ek dikwels hoor in die omgewing van 'n gemeente by 'n kerk. Die individu sal sê, ek het niks ontvang vanoggend nie. Ek kan nie hier groei geestelik nie, want ek ontvang niks hier nie. Wel, eintlik is dit 'n baie interessante ding wat jy dan sê. Eintlik sê jy, ek het nie hierdie week gebid nie. Ek het nie hierdie week enigiets gevra van die Vader af nie. Want die getroue Vader het gesê, as jy vra, dan sal jy ontvang. As jy bid, dan sal dit vir jou gegee word. So as jy deur die week gebid het en gesê het, Here, ek het 'n vraag. Dan Sondagoggend, of miskien dan volgende Sondagoggend, dan kom die antwoord in die preek. Die prediker weet nie, hy praat met jou nie. Die prediker het net die woorde gekry om te sê. Maar jy het die gebed gesê. En die twee kom nou by mekaar, want dit is 'n wet van God. Dat as daar 'n vraag is, dan is daar 'n antwoord. Iemand het gesê, ons noem dit die profeet van die Here. The deep calling to the deep. Hy sê daar's 'n vis op 'n vin, omdat daar water in die see is. En daar's water in die see, omdat daar 'n vis op die vin is, 'n vin op die vis is. Die een vul die ander een aan. Die een help die ander een om te bestaan. Jy kan nie in die middel van die lug wys en sê, wat is die nie? Jy wys altyd na iets. Jy vra altyd 'n vraag, nadat jy iets gelees het in die skrif, dan vra jy die vraag, nou wat beteken dit? Jy kan nie op die tafeldoek kyk, of in die blompot, en dan vra jy, wat beteken hierdie skrif? Wat is skrif? Niemand is tog so dof en oningelig nie. Jy's tog geestelik volwasse genoeg om te vra, Here, ek het nou hierdie skrif gelees. Wat is dit wat dit beteken? Wat het U hierby bedoel? Wat het U bedoel toe U die vyeboom vervloek het? Hoekom het Saggeus in 'n vyeboom geklim, Here? Hoekom het Adam en Eva vyeblare gebruik, Here? Is dit so dierbare, Here, dat die vyeboom Israel voorstel? Wat beteken hierdie goed dan, getroue Vader? En hy het dit so gemaak, sodat jy net een ding kan doen daarmee, en dit is vra. Sodat die antwoord kan duidelik blyk, maar net eers nadat die vraag gevra is. Baie dankie julle, tot later.